Goeiemôre, baie welkom by vanoggend se Saamwees. Ek dink sommer so aan die laaste rukkie, ons is besig met week van gebed en wat 'n wonderlike ervarings het ons net nie saam nie. En baie van die gedagtes wat daar vir my opgekom het so in ons saamwees, so saam met die verskillende gemeentes ook hier in die dorp, was nogal iets besonders, iets wat deurlopend dan ook daar was. Iets om te sê dat ons op die Here vertrou. Nee. En ek dink Nahum 1 vers 7 sê so iets daarvan. Die Here is goed. In tye van nood is hy 'n veilige vesting. Hy beskerm elke mens wat op hom vertrou. En mag dit so wees, nee, om te sê dat ons dalk ons net so weer mag instel. Ons fokus daar mag wees. Te sê Here, U is ons vesting. By U is ek veilig. Maak nie saak wat met my gebeur nie, maar by U is ek veilig. U is my veilige vesting. Mag jy dit vandag glo? Mag jy dit vandag vra? Mag jy dit vandag bid? En mag jy vandag ook daarvoor kom oorgee. Kom ons bid saam. Here ons Here, baie dankie. Dankie Here dat U vir ons goed is. Here, dankie dat selfs in die tye van nood, soos my verlede my geleer het, was U my veilige vesting. Here, dankie selfs in die tye wat vir my voor mag lê, dat U ook my veilige vesting sal wees en dat U my sal beskerm en dat ek op U mag vertrou. Amen. Mag dit wees dat hierdie teks dalk vandag jou lewensrigting mag wees. En mag jy dit glo en mag jy dit leef. 'n Mooi en 'n geseënde dag vir jou.